Hi julle, so vandag wil ons julle bietjie wys oor een van ons nuwe bote wat hier by Waterworld ingekom het. Dit is die Mastercraft X35. Hy is 23,5 voet lank. So ons het nou gepraat van die sitplek daar agter, maar as jy nou binnen in die boot en klim, dan sien jy al die sitplek wat binnen in die boot is. Die boot is gesertifiseer vir 13 mense, so jy en al jou vriende sal gemakkelijk binnen in die boot kan sit. Verder, as ons aangaan, dan kyk jy hier waar alles begin. Jy weet, Mastercraft het bietjie mooi gedink hier en met hulle eindproduk het hulle alles uit billet aluminium gemaakt. Jy weet, net om die bietjie extra van een look te gee, as ek het so kan stel. As ons bietjie achter toe beweeg, dan sien jy hierdie boot kom met een ijskassie, jy weet, om alles koud te hou, en ook een klein wasbakkie. So, die boot kom ook met een 6 liter 400 horsepower V8 engine, wat meer as genoeg krag is om 2 wakeboarders, 2 skiers en slalomskiers te trek. So achter die boot, net om julle vinnige beskrywing te gee, het ons die trim tabs, die linkerkant sien, regterkant sien en die center een. Dit is natuurlijk vir om die wake te stel, die wake wil hê en wat se kant jy die wake wil hê. So achter op die boot, as ons boot opklim, het jy natuurlijk jou sitplek hier achter, die hier is seating, waar jy en jou vriende, jy weet, hier so kan sit en relax en kyk hoe jou ander vriende wakeboard en surf en al die type goed. Nog een voordeel van hier achter is die remote hier achter, waar die muziek kan beheer word van achteraf. As ek praat van muziek, dan praat ek van die full JL audio system, tweeters, tower speakers, subwoofers, al die type goed is in hierdie boot in. So die prijs van die boot is maar net R895,000. Dit is een groot boot. Ja, baie dank. So as ons nou voor en toe beweeg in die boot, hier is wat ons sal noem die sonbed area, waar jy net in die son kan lê, waar jy nie onder die bimini nie is nie, en net bietjie son kry en tan, as jy dit so wil noem. Baie dankie dat julle hierdie video saam met ons gekyk het. As daar enige belangstelling is in die boot, kontak gerus vir my, Ken, James of Dan by Waterworld.